Naam is Irene van die kerk. My passie is hardloop. Ek wil nog op TV hardloop. Irene van die kerk was net 1,5 jaar oud toe albei haar voete byna afgesit is nadat sy in 'n bad kookwater gebrand het. Vandag is sy 'n belowende jong atleet met sowat 32 goue medaljes. Dit doen sy kaalvoet en sonder die meeste van haar tone. Sy woon die afgelope 8 jaar saam met haar ma, pa en 7 boeties in die Kroningspark Woonwaarpark in Krugersdorp. Irene het gister die vinnigste tyd oor 4 km aangeteken in haar klub se tydtoets. Irene moes gisteraand met tekkies hardloop omdat sy onlangs haar voet teen 'n baksteen gestamp en 'n diep sny op een van haar tone opgedoen het. Irene se grootste droom is om Suid-Afrika eendag op die Olimpiese spele te verteenwoordig.